Jy kan jou droommotor besit, maar sonder brandstof in sy tank gaan hy vir jou niks beteken nie. En het jy geweet dat soos 'n motor 'n tankie het wat hom laat gaan, so het ek en jy ook 'n emosionele tankie wat gevul moet word. En as daardie tankie nie gevul is nie, gaan jy nêrens heen gaan nie. En hier verwys ek nou spesifiek na Gary Chapman wat praat van emosionele tale, naamlik opbouende woorde, kwaliteit tyd, diensbaarheid, geskenke, fisieke kontak. Ja, een van daardie vyf is verseker jou emosionele taal. En indien iemand nie daardie tankie van jou volmaak met jou emosionele taal nie, gaan jou karretjie ook nie kan gaan nie. En dis dan die rede waarom mens dikwels so isie grimmig is en sommer net omgekrap is, want ons voel net nie gewaardeerd nie, ons voel net nie geliefd nie, want niemand gooi dan gloek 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 petrol in ons tankies nie. Maak seker dat jy weet wat ander mense se emosionele taal is as ook joune, sodat ons mekaar se tankies kan volmaak.